Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaakt het, wat trouw bly tot in eeuwigheid en nie laat vaar die werke van sy hande nie. Die genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader, Christus Jesus onze Here, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Lieve gemeente, gesang 38. Hoe wonderlik is dit om te kan sing, U goedheid Heer, kan ons nie peil nie. Wie word daar deur nie diep getref? Niks anders bring vir ons die heil nie. Ons wil ons hart tot U verhef. Kom ons sing vers 1 en 2 tot eer van die Here saam. Lieve gemeente, vanochtend, nadat ons die geleentheid gebruik het om te luister naar die wet van die Here, kry ons kans om ons skuld te bely en ons gaan daarna sing Psalm 119 vers 1. En nadat ons ons geloof bely het, Psalm 25 vers 2. Vanochtend gaan ons luister na Exodus 20 vanaf vers 1. Toe het God al hier die woorde gespreek en gesê, Ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is een jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uiterlik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam uiterlik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknecht of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling, wat in jou poorte is nie.
Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaakt, die see en alles wat daarin is. En op die 7e dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Geliefdes in die Here Jesus Christus, aan elkeen van ons wat vanochtend met de ware berouw en oprechte geloof ons toevlug tot Jesus Christus neem, verkondig die woord van God vergifnis van zonde. En wanneer ons hier die geleentheid gebruikt, dan is ons bezig om stil te raak voor die Here en te herken en te belei, maar ons is schuldig voor God. Maar 1 Johannes 1 vers 9 gee vir ons die troos, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Liewe gemeente, vanochtend het ons die geleentheid om te hoor hoe een jong dogter gaan belydenis van geloof aflê en waar sy voor die kerk en voor God gaan bely en sê ek glo. Maar weet jy, dis precies wat ons ook elke zondag doen. As ons die 12 artikels in ons harte saamspreek, belei ons daardeur wat ons glo. En kom ons doen dit ook vanochtend en ons spreek die 12 artikels in ons harte tot eer van God saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees, en ek glo in die ewige lewe. Amen.
ons almachtige drie-enige God. Groot is U naam. En alle eer, alle heerlijkheid wil ons U toesing. Daar die wonderlijke voorreg om opgewonden te kan wees oor die woord, om te kan luister naar dit wat U sê. Om te kan weet, daar waar Wilma Louise gaan staan en sy gaan sê, ek glo. En daar die belydenis nie net lippetaal gaan wees nie, maar een hartsantwoord, is dit ons gebed vandag, dat U ook met haar sal wees. Dat U met elkeen van ons sal wees, dat ons weer sal dink oor daar die dag, toe ons so gestaan het en gesê het, ons glo. Dat ons sal dink daaraan, hoe wonderlik dit is om in die huis te kan wees, en dan staan ons alweer voor die uitdaging, ons weet nie wat gaan gebeur nie, maar ons bid dat U dit so sal beskik, dat ons Vrydag hier by mekaar in die huis sal wees. En dat ons soveel as moontlik mense by mekaar kan wees, met al die reëls en die protokolle in plek, wil ons toch vra dat U dit so sal beskik. Want Heere, ons wil U naam groot maak, ons wil by mekaar kom, om dankie te kan sê vir een van die kostbaarste geleenthede wat U ooit vir ons gegee het, en dit is dat U Heere Jesus aan die kruis gesterf het. Wees met elkeen van ons, dat ons so opgewonde sal wees om ook hier by mekaar te wees, maar dat ons ook so opgewonde sal wees om morgenoggend op te staan en te leef vir U, om U naam groot te maak. Heere, U ken ons probleme, U ken die hindernisse waarmee ons leef. U ken ons gezondheidsprobleme en daarom wil ons in besonder ook dink vanoggend aan Gerard hulle, waar hy ook dinsdag weer by die onkoloog moet wees. Ons dink aan Hetty, waar sy ook vir 'n operasie gaan in hierdie komende week, wil ons vra dat U die pad ook vir haar gelyk sal maak, dat sy gauw weer gezond sal word. Ons dink aan François en sy gesin. Daar waar die besering wat hy opgedoen het, iets is wat so vinnig kan gebeur, maar wat jou lewe vir soveel weke heeltemal deur mekaar krap. En ons wil bid vir hom en sy gesin, en ons wil in besonder vra, Here, as dit U wil is, maak hom spoedig gesond. En as dit U wil is, U weet, hy wil nie graag geopereer word nie, bid ons vanoggend vir hom, en dat U dit ook so sal beskik, dat dit nie sal nodig wees nie. Maar dat hy ook U genesende krag sal beleef. Ons het in hierdie laaste jaar soveel kere dit ervaar, hoe U mense gesond maak, waar U omstandighede verander het, mense geroep het, en die geleentheid gegee het om in U vreugde en U liefde te kan leef, met daar die wete, U is met hulle in die hartseerste oomblikke wat daar is. En daarom wil ons vandag vir U dankie sê, dat ons voor U kan neerbuig en klein kan word voor U, en U naam mag eer. En ons bid dit alles in U naam alleen. Amen. Liewe gemeente, ons skriflesing in die woord van die Here vind ons vanuit 2 Timoteus 2. 2 Timoteus 2 vers 14 tot en met vers 26. En vanoggend gaan ons teksvers wees vers 19. 2 Timoteus 2 vanaf vers 14.
gedrag teenoor die wat hulle afkeer van die gesonde leer en van die christelike reinheid. Herinner aan hierdie dinge en betuig voor die Here dat hulle geen woordestryd moet voer wat tot geen nut is nie, maar net tot ondergang van die hoorders. Lê jou daarop toe om jou beproef voor God te stel as 'n werker wat om nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid reg sny. Maar die onheilige, onsinnige praatjies moet jy vermy, want hulle sal al verder voortgaan in goddeloosheid en hulle woord sal voortwoeker soos 'n kanker onder wie daar Hymenius en Philetus is, wat van die waarheid afgedwaal het, omdat hulle sê dat die opstanding al plaasgevind het en hulle afkeer die geloof van sommige om. Evenwel, die fundament van God staan vast met hierdie seël. Die Here ken die wat syne is en laat elkeen wat die naam van Christus noem, afstand doen van die ongeregtigheid. Maar in 'n groot huis is daar nie alleen voorwerpe van goud en silwer nie, maar ook van hout en erdewerk, en sommige tot eer, maar ander tot oneer. As iemand om dus hiervan deeglik reinig, sal hy 'n voorwerp tot eer wees, geheilig en bruikbaar vir die Here, toeberei vir elke goeie werk. Maar vlug vir die begeerlikhede van die jonkheid en jaag na geregtigheid, geloof, liefde, vrede, saam met die wat die Here uit 'n rein hart aanroep. En die dwaase en onverstandige strydvrae moet jy afwys, omdat jy weet dat dit twis verwek. En 'n dienskneg van die Here moenie twis nie, maar vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om te onderrig en een wat kwaad kan verdra. Hy moet die weerspanniges in sagmoedigheid teregwys of God hulle nie miskien bekering sal gee tot die kennis van die waarheid nie, en hulle weer nugter kan word, vry van die struik van die duiwel, nadat hulle deur hom gevang was om sy wil te doen. Tot sover lees ons saam uit die woord van die Here vanoggend. As teksvers vers 19, evenwel, die fundament van God staan vast met hierdie seël. Die Here ken die wat syne is en laat elkeen wat die naam van Christus noem afstand doen van die ongeregtigheid. Geliefdes in die Here Jesus Christus, dit is maklik om vanoggend vir arme Wilma Louise vinger te wys en te sê, goed, wat gaan nou gebeur? Jy gaan belydenis van geloof aflê, en wat dan? Waar is jy dan? Gaan jy ook by die huis bly? Gaan jy ook laat slaap? Gaan jy ook nie meer kerk toe kom? Wat gaan nou gebeur? Wat gebeur met ons? Wat klop in ons harte oor daardie wete, maar ons het ook belydenis van geloof afgelê, en wat het intussen gebeur in ons lewens tot waar ons hier sit vandag? As ons met pa of ma of oupa en ouma praat, dan hoor 'n mens hoe hulle teksverse moes opgesê het met belydenis aflegging. Hoe hulle die kort begrip moes ken van begin tot eind en presies geweet het wat alles is om te antwoord. Maar hoekom was dit belangrik? Baie dikwels vandag nog, as jy met jou pa of jou ma of jou oupa of jou ouma praat, dan sal jy hoor hoe haal hulle nie net teksverse aan nie, maar begrippe van dit wat in die kerk is en wat in die kerk belangrik is en wat hulle geleer het. En nou, wat gebeur in ons geleese gedeelte? Hier is 'n jong man met die naam van Timoteus wat gearbei het in Efese. Paulus skryf vir hom twee briewe. In die eerste brief is dit vir hom belangrik om aandag te meld op prediking, verdediging van die evangelie teen dwaling, herderlike werk en dan ook kerkregering.
En die tweede brief is die laatste brief wat Paulus vir hom skryf. En waar Paulus hom dan aanmoedig om te sê, maar jy weet wat jy geleer het, jy weet wat jy ken, bly daarin vast staan. Oproep tot vermaning. Oproep om vast te staan in dit wat jy weet. Hoekom? As ons kyk na verse 16 tot 18, dan gee Paulus vir ons so 'n kykie daarin, maar in daardie tyd was daar valse leraars gewees wat 'n ander leer as die kerk verkondig het. 'N ander leer is die ware evangelie. En wat het hulle verkondig? As ons kyk na vers 18, dan staan daar wat van die waarheid afgedwaal het, omdat hulle sê dat die opstanding al plaasgevind het en hulle keer die geloof van sommige om. Hulle het geglo in 'n geestelike opstanding. So, as jy tot bekering gekom het, het die opstanding van Christus dan klaar plaasgevind. Maar dis nie wat die ware evangelie verkondig. Dis nie hoekom ons volgende Sondag in die kerk gaan wees nie. Om die ware evangelie te verkondig is om te getuig daarvan, maar Jesus Christus het opgestaan uit die dode. Maar om te kon opstaan, moes hy gekruisig word. Daar was hulle gewees wat hierdie dwaalering so verkondig het, dat sommige in die geloof begin twyfel het. En weet jy, geliefdes, as ons nou kyk, net in die volgende hoofstuk, die eerste 4 verse, hoor bietjie wat skryf Paulus vir Timoteus daar. Hy sê vir hom, maar weet dit, dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom, want die mense sal liefhebbers van hulle self wees. Geldgieriges, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Dit laat die mens dink. Tweeduisend jaar terug skryf Paulus dit. 2000 jaar terug beskryf hy die samelewing so. En hier sit u en ek vandag en ons beleef dit net so. Ons beleef dit op so 'n skrikwekkende manier. En weet u hoekom? En Wilma Louise, dis die kern van wat ons nou by moet uitkom. Is om te sê die leer wat ons geleer het en die lewenswyse waarmee ons leef moet by mekaar staan. En weet jy, dan gaan ons kan vas staan teen mense wat opstaan en sê, maar die Bybel is 'n mite, die Bybel is net 'n storie, die Bybel is maar net 'n boek. Nee, dis die woord van God. As iemand vir u sê, maar die liggaamlike opstanding van Jesus Christus is nie waar nie, dis 'n geestelike opstanding, dan sê u, dis nie waar nie. Want die woord van God leer my, hy het letterlik opgestaan met 'n onverganklike liggaam en hy het die dood oorwin. As mense vir ons sê, maar die amptsiening van die kerk moet bietjie verander, want dis mos oudtyds dat manne met swart pakke en wit dasse en wit hemde hier voor in die kerk moet sit en hulle is die baase van die kerk. Nee, hulle is nie die baase van die kerk nie. Hulle staan in 'n besondere amp om die Here te dien. En dis hoekom hulle hier sit. Hulle is geroep om hier te wees. Maar net soos elkeen van ons geroep om in die kerk te wees. Om liggaam van Christus te wees. Om te glo
in Jesus Christus. Weet jy wat is skrikwekkend? As mense op 'n Sondagoggend so kerk toe ry en jy sien hoeveel mense gaan nou vakansie vir die dag. Ry hier vanaf en gaan ry net by die winkelsentrums verby. Kyk hoeveel motors staan daar. Hoe dikwels gebeur dit nie dat moord, doodslag, diefstal, korrupsie. En weet jy, dit gebeur nie net onder sekere volke in hierdie land nie, dit gebeur onder ons ook. Ons gesindheid is ook baie dikwels heeltemal skeef getrek, omdat ons dalk die leer deurstaan het om tot by belydenisaflegging te kom, maar die lewenswyse het ons gemis. Om werklik in God te leef, dit het ons gemis. Soos wat vers 4 sê van hoofstuk 3, want die mense sal liefhebbers wees van hulle self, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. So waar staan u en ek vanoggend? Wat is ons beginpunt waar ons vanoggend sê, ons kyk na 'n jong dame en ons is dankbaar sy gaan belydenis aflê. En ons wil haar motiveer en sê, volhard, hou aan, nooit ophou groei in die geloof. Soos na ons gelese gedeelte kyk, dan sien ons in vers 15 waar Paulus vir Timoteus oproep en sê, lê jou daarop toe om jou beproef voor God te stel. Lê jou daarop toe om jouself voor God te stel en te vra, is dit wat ek mee besig is, God se wil? Is dit waar ek nou staan? Is ek besig om God se wil uit te leef? So, in eenvoudige Afrikaans vir ons kinders, beteken dit dan die standaard, dit wat ek doen, doen ek het vir die Here of doen ek het vir myself? Is ek liever vir die Here of liever vir myself? En as ons vanoggend kan opstaan en sê, ons lê ons daar aan toe, dan stel ons onsself voor God en sê, Here, toets my. Toets my. Want het word te soeke na God. Een goedkeuring dat die Here se welbeha met 'n kind van God is. Dat dit waarmee ons besig is, sy naam eer. En hoe is dit moontlik dat ons daar kan uitkom? Wilma Louise, as ons kyk na die tweede gedeelte van vers 15, dan staan daar, as 'n werker wat hom nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid reg sny. Wat hom nie skaam nie. Vers 19 sê, mense wat die naam van Christus noem, is jy bereid om die naam van Christus te noem, maak nie saak waar jy is. Enige tyd, enige oomblik van enige dag, maar is ons bereid om dit ook te doen? Om die naam van Christus te noem, om ware kerk van Christus te wees, om diensknegte van die Allerhoogste te wees, om ons sonde te bely voor God, maar om in sy vergifnis te leef. Weet jy waar lê die kern? As ons kyk na vers 19, die Here ken die wat syne is. Kyk mooi. Die Here ken die wat syne is. Daarom is dit so kosbaar om te kan sê, ons behoort aan die Here. En jy moet die volgende mooi hoor.
Die ware kerk is niet elkeen wat zijn naam in die lidmaatboek opgeschreven staan nie, maar elkeen wie zijn naam door Jesus Christus se bloed in die boek van die lewe geschreven is. Dit is allemaal wat waarlijk glo. Dit is allemaal wat waarlijk vruchten dra in die naam van Jesus Christus. Om aan een kerk te behoort, gaan jy nie red nie. Om belijdenis van geloof vandaag hier af te leen, het is lippetal, beteken niks. Maar om die naam van Christus te noemen, omdat jij zijn is, beteken jouw hart belei, jij gloe in God. Jij gloe in die liefde van Jesus Christus. Dat jij gaan strijden tot die einde van jouw leven toe. Maar jij gaan so volhard omdat jij in die woord van God vaststaan. Dat jij als gelovige zal ervaren, maar dit is juist die genade van God, van Genesis tot Openbaring, wat voor ons die leven geeft. Niks anders nie. Dat ons als kinders van God kan opstaan en sê, maar ons behoort aan die Here. En weet hy, dat ons gaan streef om heilig te leven in Christus. En nou is die vraag, jy gaan vanochtend hier staan en jy gaan sê, ek glo, beteken dit nou, maar alles val in plek. Ek glo en ek is nou heilig voor die Here. Nee, jy is nog steeds sondaar. Maar jy is een begenadigde sondaar. Jy is begenadigd door die liefde van Jesus Christus. En dit gee jou leven. Dit gee jou dat daar die leer wat jy geleer het, en die levenswandel wat nodig is, bij mekaar uitkom. En dat jy God met oorgawe dien. En dat jy van hieraf opstaan en sê, vir jou is dit belangrijk om hier die belijdenis te onthou. Een belijdenis waar jy opgestaan het en gesê het, ek is kind van God. Een belijdenis waarin jy werkelijk soek na die wil van God. Waar jy gaan strijd teen valse leer, want jy ken die ware leer. Belijdenis, waar jy gaan opstaan en sê, ek is kind van God. Hoor jy die troos, geliefdes in die Here Jesus Christus? Ek is kind van God. En dan kom vrijdagochtend, jy voel eindelijk skaam om by hierdie deure in te kom. Want die wete dat Jesus Christus vir jou in die kruis moes sterf, sy hele leven moes gee, sodat jy gered kon word. Maak jou skaam. Dit maak jou klein voor God. Maar dit maak dat jy hier kan instap, want vers 19 sê, die Here ken die wat syne is, en laat elkeen wat die naam van Christus noem, afstand doen van die ongeregtigheid. Want dis die gevolg daarvan. Om afstand te doen van dit wat verkeerd is, om dit te bely, en om vir die Here te leef. Maar waar begin dit? Begin bij elkeen van ons. Begin nie by die dominee wat sê, daar staan dit nie. Dit begin om te sê, ek lees dit. Ek glo dit. Ek leef dit. Ek bely dit. Ek volhard daarin. Ek lewe dankbaar tot eer van God daarin. En weet jy wat gaan die gevolg wees? Dan is belijdenis aflegging nie een punt in jou geskiedenis nie, maar een lijn van jou geloofslewe tot waar jy vandag is. Beteken dit nou, maar vir baie van ons het dit 'n punt geword,
dis nou een probleem. Ek is verloren. Nee. Deur die genade van Jesus Christus kan hy weer vers 19 in die lewe uitleef met volharding. En daar die punt word weer een lyn. En mag ons as kerk dit ervaar, dat ons dan, in daar die lyn van die geloof, met ons hele hart bely, ons behoort aan die Here. En ons is nie skaam om sy naam te noem nie. Amen. Liewe gemeente, ek gaan nou vra dat Wilma Louise Bischoff voor die kansel sal kom staan. Wilma Louise, die openbare belydenis van geloof gee aan die verbondskind die geleentheid om voor God en die gemeente rekenskap te gee van haar geloof, maar haar persoonlike geloof. Dit beteken dat die verbondskind die genade wat God in die doop aan jou gebied het, bewustelik deur die geloof jou eie gemaak het. Belydenisaflegging is een gelofte. Die openbare belydenis van geloof is een gelofte van volle toewyding aan die Here, die koning van die kerk. Dit beteken om te lewe volgens sy woord, om getrou die eredienst by te woon en aan die werksaamhede van die kerk deel te neem, om te volhard in die gebed en om God deur woord en daad op alle terreine van die lewe te verheerlik. Dit is een gelofte om deur die krag van die Heilige Gees in die geloof te volhard en steeds daarin te groei, om daar die lyn te vorm. Liewe Wilma Louise, die ouderlinge raad het met vreugde daarvan kennis geneem, dat jy begeerig en gereed is om as volwaardige, belydende lidmaat van hierdie kerk toegelaat te word. Jy het in die christelike leer onderrig ontvang en jy die ouderlinge raad van jou kennis van die woord van God en die belydenisskrifte as ook 'n voorbeeldige lewenswandel oortuig. Om as belydende lidmaat van die kerk toegelaat te word, moet jy nou asseblief opreg en bevestigend en ook hoorbaar op die volgende vraag antwoord. Is jy daarvan oortuig dat die Bybel die enigste en onfeilbare woord van God is, dat dit die ware en volkome leer van die saligheid bevat, dat niks daarby gevoeg of daarvan weggeneem mag word nie, en dat die belydenisskrifte van hierdie kerk, hoewel in die Bybel ondergeskik, met die Bybel ooreenstem en daarom onderskryf moet word? Is jy daarvan oortuig dat hierdie kerk, waarvan jy nou 'n belydende lidmaat wil word, hierdie Bybelse leer is die ware en volkome leer van die saligheid verkondig? Verklaar jy dat bogenoemde leer jou persoonlike geloofsoortuiging is en beloof jy om alle leringe wat daarmee in stryd is te verwerp? Verklaar jy dat dit jou voorneme is om in die krag van die Heilige Gees tot aan die einde van jou lewe in hierdie leer te volhard? Verklaar jy dat jy in die soenverdienste van Jesus Christus glo en dat hy jou persoonlike verlosser en saligmaker is? Bely jy dat die drie enige God, dat jy hom lief het? Beloof jy om hom van harte te dien, gereeld tot die Vader te bid, die naam van die Here voor die mense te bely en in die krag van die Heilige Gees teen alle versoekings te stry? Beloof jy om aktief aan die werksaamhede van die kerk deel te neem? En beloof jy om jou aan die kerklike opsig en tug te onderwerp? Wilma Louise Bischoff, wat is hierop jou hoorbare antwoord?
Nou is daar een kostbare verklaring wat afgeleid kan worden. Op grond van die genadeverbond, soos verseël deur die doop en krachtens die belijdenis wat jij so pas voor God in die gemeente afgeleid. Verklaar ek op gezag van die ouderlinge raad dat jij nou een beleidende lidmaat van die Afrikaanse protestantse kerk moet centraal is, met toegang tot die sakramente en al die voorrechte aan lidmaatskap verbonden. Lieve sister, God het jou geroep om in die wedloop van die geloof al jou krachten in te span. Volhard daarin, met hart, ziel, kracht en verstand. Dien die Here met oorgawe. En lieve gemeente, God het hierdie verbondskind van hom tot geloofsvolwassenheid gebring, om as lede van die lichaam van Christus, hulle gawes en hulle talente aan die hoof van die kerk, Jesus Christus, te wy. Stel die gawes wat u van God ontvang het, saam met hierdie beleidende lidmaat tot beskikking van God en in diens van sy kerk. Bid vir mekaar en werk met mekaar saam. Laat die liefde van Jesus Christus as band ons saambind tot een getuienis in hierdie wereld. Lieve gemeente, kom ons raak in gebed stil voor die Here. Ons almagtige drie-enige God, ons loof u groot en heilige naam. Ons bely u naam. Ons roep uit en ons sê ons glo. En ons as kerk wil vandag vir u dankie sê dat u 18 jaar gelede met 'n klein dogtertjie 'n begin gemaak het en 'n verbond met haar gesluit het. En dat u nog altyd nie net was nie, maar is en sal wees getrou aan daardie verbond. En dat ons vandag getuies daarvan kan wees, dat sy u geleer ken het, en sy het vandag bely, maar sy het u lief met alles in haar. En ons as gemeente wil vir haar bid, dat vandag nie 'n punt in haar lewe sal wees nie, maar juis 'n lyn en opgewondenheid haar sal oorval om u met oorgawe te dien. Dat sy sal ervaar, maar sy kan groei in die geloof, sy kan u dien, en sy hoef nie bang te wees nie. Sy hoef nie te vrees vir die aanslag wat daar buite plaasvind nie. Maar sy kan in u genade leef elke dag van haar lewe. Daarom bid ons ook vir haar, en ook haar klasmaats wat saam met haar 'n paar weke van tevore belydenis van geloof afgelê het. Dat hulle elke een dit sal beleef, maar hulle kan u met oorgawe dien. En die rede waarom hulle dit doen is omdat hulle vir u lief is. Wees met elkeen van ons, dat ons weer sal dink oor die dag toe ons belydenis van geloof afgelê het. Dat ons weer sal dink oor daardie dag waar ons voor 'n kansel gestaan het en gesê het ons glo. Dat ons elke een met so 'n opgewonde hart ook Vrydag na u huis sal terugkeer. En dit bid ons alles in u naam alleen. Amen. Liewe gemeente, ek gaan nou vra dat die voorsitter van die ouderlinge raad saam met een van die diakens, broer Andrei, gaan sommer vir jou daar in die warmstoel sit, saam met my kom, dat ons vir Wilma Louise Andrei kan gee en sê baie geluk met hierdie wonderlike dag. En ons het so ietsie kleins vir jou, wat jy kan geniet en kan onthou van, en dan die wonderlikste van alles is, daar is jou sertifikaat, wat ons ook vir jou gaan gee, met al jou seels op, wat as bewys dien,
Maar jy het in die verbondsonderrig die pad gestap tot waar jy vandag staan. So jy die leer ontvang, gaan leef nou net daar. En mag vandag vir jou juist daar die oproep wees om aan te hou en te volhard. Baie, baie geluk met vandag. Nou Wilma Louise, nou gaan ek vraag dat jy omdraai na die gemeente toe. En dan gaan ons as gemeente vir haar toe sing, Psalm 134 vers 4, die seënbede. Kyk hoe prachtig is daar die woorde. Laat Heer u seën op haar dal, u guns uit Sion haar bestraal, u wat beveel en dit geskied, wil Heer u seën oor haar gebied. En dis ons gebed as gemeente aan jou, dat jy in die seën van die Here sal leef. So draai om na die gemeente toe asseblief. Vriende wat saam met haar ook hier die pad gestap het, oupas, oumas, pa en ma, ooms, sê baie, baie geluk met hier die besondere geleentheid. Ook Boetie, Boetie is nou waar, nou sien ek nie vir Boetie nie. Well, hy is in die moederskamer by Kleintjie, maar baie geluk vir elkeen van u. Die slegte nuus is, dit hou nie nou hierop nie. Nou moet ons maar nog die vinger hou en so bykie help en lei. Maar baie geluk dat een mens kon by een doop begin en vandag staan belydenis van geloof aflegging en een mens kon sien daar die verbondsbelofte het gegroei in haar leven en mag dit nooit ophou groei nie. En mag u elkeen die seën van die Here beleef om saam met haar die pad nog te stap. En mag dit een kostbare dag wees wat u sal onthou en baie geluk daarmee aan elkeen van u. Liewe gemeente, ons op hierdie stadium weens maar die pandemie en al hierdie goed wat rondom ons gebeur, gooi ons kollekte nog by die deure in, so u kan, wanneer u uitbeweeg, u kollekte daar ingooi. Maar kom ons sing saam gesang 129 as 'n danklied. Een lied van belydenis uit ons harte uit. My lewe bly aan u gewy, o Vader van genade. U rig omhoog my hart en oog, beskerm my teen die kwade. My lewe bly aan u gewy, o Seun van God die Vader. Ons prys u naam en juig te saam, waar ook u volk vergader. My lewe bly aan u gewy, o Gees, so vol ontferming. Waar ek moet stry, waar ek moet ly, gee altyd
u beskerming. Kom ons staan en sing ons hier die drie verse saam tot eer van die Here. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy vrede oral waar hy gaan. Die genade van onze Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees, bly met ons elkeen. Amen. Thank you.